Goed, hier gaan ons afkom, dan is jy in die tech position, nee? Huh? Nou kyk gou hierso. Daar val jou voorwiel weg. Mm-hmm. Sien niks hakkie. Mm-hmm. En as jy hier kom, dan stamp jou boude. Okay, nou as jy op die saal bly sit, dan gaan dit doen. Nee? Okay. En dit gaan nie baie lekker wees nie. Okay. So staan. So nou dis hoekom ons nie in die tech position is, dan staan jy, dan is jou boude hier. Nee? En as jy val, daai kadoef. Ja. Dan is jou knie, jou skok absorbeer is, jou arms gebuig, knie gebuig, nee? Ja. Okay, nou goed. Maak ek my fiets reg uit. Dan kom ek hier in die tech position. Okay. Right, op jou fiets. Okay, goede level. Okay. Recht. Lach je bouden, attack. Nou, je voelt hij staan. En daar val je weg. Voel jij? Dat voelt zo of je een fiets kan je afgooien. Niet te doen. Oké, laat me gaan om. Oké, ga je op je eigen of wil ik weer voor jou? Ik ga me gaan om weer proberen. Oké, maar Rut? Ja? Als je komt, je komt hier zo bij die randje. Dan moet jy nie stop nie, want dan gaan jy val. Okay. As jy besluit jy wil dit probeer, dan moet jy deur gaan met dit, né? Okay. Okay. Right. Jy gereed. Attack position. Wow, ek glo dit nie. Dis 'n high five. Dis 'n high five. Das is weer. Ek kan dit nie glo nie. Ek om dit te doen. Wow! Mooi so, mooi so. Asai, dankie jou maat. Jy het so mooi geluister. Ek is baie baie trots op jou, hoor?